Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordeenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek is Gys Vermeulen van Oosrand Lewensentrum en is vir my so voorreg om hierdie week saam met julle te kuier. Nou ons praat hierdie week oor hoe kan ons die stem van die Here herken en meer gereeld hoor in ons lewens? En alles begin natuurlik by nederigheid, om 'n nederige hart te ontwikkel, om arm van gees te wees. En om nederig te wees, sodoende hoor ons die stem van die Here en kan ons die stem van die Here meer hoor in ons lewens. Ons kyk vandag na 'n baie bekende gedeelte in Johannes 15 vers 5. Ek lees dit vir ons. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Jesus praat met sy disippels, hy bring vir ons hierdie uitnodiging. Hy sê ek is die wynstok, julle is die lote. En as julle in my bly en ek in julle, dan kan julle veel vrug dra. En ek dink hier is die uitnodiging vir ons vandag. Ons wat meer die stem van die Here wil hoor, ons wat meer wil hoor, meer gereeld wil hoor hoe God met ons praat. Ons moet ingeskakel bly. Ons is die lote en ons moet in die wynstok meer ingeskakel wees. Ons moet in Jesus wees. En as ons nie in Jesus is nie en hy is nie in ons nie, kan ons nie vrug dra nie. Ons kan nie op ons eie wil vrug dra nie. Ons kan nie op ons eie sy stem wil hoor nie. Ons moet in 'n verhouding met hom ingeskakel bly. En dit is die uitnodiging vandag. Is jy ingeskakel met die Here? Is jy 'n loot wat altyd in die wynstok is en beleef jy hom en hoor jy hy praat met jou? Indien nie, wil jy nie vandag kom en sê Here, ek wil meer in U wees nie, want sodoende sal ek U stem meer hoor. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U die wingerdstok is en ons die lote. En dankie dat ons altyd in U kan wees. En as ons in U is en U in ons lewe teenwoordig, dan sal ons U stem hoor. Dan sal ons U stem herken. Ons weet daar soveel stemme vandag daar buite, maar wat 'n voorreg is dit nie om in hierdie wêreld so ingeskakel te wees met U dat ons U stem kan herken nie. En dankie dat U met ons praat. Dankie dat ons U stem kan onderskei en kan hoor. En mag ons altyd lote wees wat ingeskakel is in die wingerdstok. In Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Geniet die res van jou dag. Totsiens.